En wie kom er nou hier aangestap? Dis Storieman. Ja, my naam is Storieman. Ek is 'n kabouter met 'n rooi broek, 'n groen baadjie en 'n wit pluim in my hoed. Op hierdie kaset is daar 7 stories uit my storiekas. Lekker lees en lekker luister. Die vriendelike beer. Op 'n goeie dag het Otto die jagter 'n wit beer gevang. Die beer was so groot, so pragtig en so vriendelik dat hy daar en dan besluit om dit as Kersgeskenk aan die koning van Noorwe te gaan gee. Maar terwyl hulle nog so saam deur die sneeu reis, word dit donker. Dis koud, sê Otto. Ons moet slaapplek kry. Kyk, daar is 'n kothuis. Hy klop aan die deur en 'n stem vra: Waarom klop julle? Julle het nog nooit tevore die moeite gedoen nie. Angstige kindergesiggies tuur deur die venster. Ag, ek is jammer, sê die boer toe hy die deur oopmaak. Ek dog julle is daardie vreeslike trolle. Trolle? My vriend, die beer en ek wou net 'n warm plek hê waar ons kan oornag. Julle sal in die grotte beter daarin toe wees, vriend, sê die boer se vrou. Dis waar ons nou gaan. Dis Kersaand en elke Kersaand kom 'n trop nare trolle uit die berge hierheen en maak hulle in ons kothuis tuis. Hulle eet elke krieseltjie kos en drink al ons bier. Hulle breek die meubels en gooi die borde stukkend. Dan spring hulle almal in ons beddens om te slaap. Geen een was hulle vuil voete nie. En die wat skoene dra, trek dit nie eens uit nie. Dis maar goed ons het gekom, sê Otto. Laat ons hier oornag. Ek glo nie u en u gesin sal hierdie Kersfees na die grotte hoef te gaan nie. So gesê, so gedaan. Die jagter gaan lê voor die kombuisvuur op 'n matras. Die wit beer krul hom onder die tafel op en die boer en sy gesin gaan boontoe om te gaan slaap. Toe dit middernag slaan, begin iets buite op die werf aaklig te lag en gil. Toe roep die trolle: Boer Niels, ons het kom eet en drink gehoor. Wat het jy vanjaar vir ons reggesit? Dit moet blomming lekker wees gehoor, anders kry ons jou blomming jammer. Hulle breek die venster oop en tuimel binne toe, die lelikste trop skepsels wat Otto nog ooit aanskou het. Eers eet hulle die heerlike kos wat hulle neergesit is. Kalkoen en hoender en vis en ham en allerlei soorte koek. Maar vir die gulsige trolle is dit nog nie genoeg nie. Hulle maak elke kas en laai oop en verslind al die kos waarop hulle hulle pote kan lê. Eiers met dop en al, rou vleis, kerspuddings en lekker goed. Toe begin hulle bier suip. Na 'n ruk strompel die trolle die hele huis vol. Hulle sing so hard as hulle kan en vreeslik vals. Kyk so, sê 'n dronk trol. Hier's 'n oulike klein kitsiekat. Die beer maak een oog oop. Hier's vir jou 'n worsie, kitsie, mompel nog 'n trol en druk 'n warm wors by die beer se neus op. Die wit beer spring onder die tafel uit, gryp die trol beet en slinger hom by die deur uit. Hy val op sy lelike gesig in die sneeu. Toe skrik die trolle baie groot. Hulle sien nou eers hoe reusagtig die kitsiekat regtig is. Hulle spring deur die venster, klim teen die mure op en wikkel hulle self deur die skoorsteen. Die beer jaag hulle by die kothuis uit en verdryf hulle oor die sneeuvlaktes, terug berge toe. Stilte daal oor die kothuis neer. Boer Niels en sy vrou sluip by die trappe af. Ek dink nie daardie trolle gaan julle weer lastig val nie, lag Otto. Die dankbare mevrou Niels gee vir hom en die beer 'n hoop kos wat sy vir die trolle weggesteek het. En die volgende dag vroeg vertrek hy met sy Kersgeskenk vir die koning. Teen die tyd het die berig elke trol in die land bereik. Bly weg van boer Niels se opstal. Hy het deesdae die grootste kitsiekat wat jy in jou dag des lewens aanskou het. Jakkals en Wolf en die Bottervaatjie. Goue Kwint, my storie begint. Jakkals en wolf sien 'n wa vol bottervaatjies in die pad aankom. Jakkals sê: "Broer wolf, ek het 'n plan om een van daai bottervaatjies in die hande te kry. As jy my help, eet ons net nou van daai kostelike botter." "Nou laat ek hoor wat jou plan is," antwoord wolf ewe gewillig. "Gaan lê daar voor in die pad en hou jou dood. Boer sal stilhou en jou op die wa laai. Sodra jy 'n kans kry, rol jy gou 'n bottervaatjie af. Ek sal dit aanvat en agter die bosse wegsteek. En dan spring jy ongemerk af en ons gaan smul aan die botter." Wolf is ook nie links nie. Gaan lê aan die pad en hou hom mors dood. Boer se wa hou stil en boer stap met sy yslike sambok nader. "Oh, ah. Hoe voel die ou daar vir my nog so warm?" roep boer uit en stryk wolf met daardie almuntige sambok. Maar wat nie roer nie, is wolf. Boer karnuffel omdat die hare vlieg. Maar wat geen geluid maak nie, is wolf. "Nee, hy is regtig dood," besluit boer en laai hom op die wa. Jakkals rol soos hy lag, toe hy sien hoe wolf op sy baadjie kry. Nou draf hy koeskoes deur die bosse agter die wa aan. Die arme wolf lê bloedmond op die wa. Maar hy neem sy kans waar, gee versigtig 'n vaatjie vir jakkals aan, wat nou agter die wa draf en spring saggies af. Nou is hy darem lus vir daai botter. Maar jakkals sê: "Nou moet ons trap voordat boer vir jou en die botter kom soek en ons hier kry. Ons moet 'n paar dae lank van die plek af wegbly." Die volgende oggend draf jakkals vrolik by wolf se huis verby. "Môre, môre broer wolf. Raai wat? My vrou het vandag 'n kleintjie gekry en ek gaan nou na die doop." Jakkals stap reguit in die vaatjie, eet hom knuppeldik aan die botter en steek die vaatjie weer sorgvuldig weg. Toe hy weer by wolf se huis verbystap, wil wolf weet: "Wat is jou kind se naam?" "Beginsel," antwoord jakkals en stap vinnig verder. Die volgende oggend kom jakkals weer by wolf se huis verby en roep bly uit: "Broer wolf, my vrou het weer 'n kleintjie gekry en ek gaan nou na die doop." Jakkals stap na die vaatjie, eet die botter tot by die eerste hoepel op en steek die vaatjie weer weg. Toe hy op pad terug by wolf verbykom, vra wolf: "Wat is die naam van hierdie kind?" "Eerste hoepel," antwoord jakkals en maak hom met die voete. Goue kalf, my storie is half. Die volgende dag kom jakkals met dieselfde storie by wolf verby. En die dag daarna, en die dag daarna. As wolf hom vra wat die naam van die kind is, antwoord hy: "Tweede hoepel, derde hoepel, vierde hoepel." Elke keer tot watter hoepel hy die botter geëet het. Die laaste dag antwoord hy: "Dis nou boomskraap." En hy gaan staan met eens botstil, asof iets hom byval. "Arrie, broer wolf, ons het skoon van daardie botter vergeet. Ons moet tog môre gaan kyk wat daarvan geword het." "Ja, ek versmag al van die lus," roep wolf uit. "Ek het net vir jou gewag om met jou kinderdopery klaar te kry." Die volgende dag stap die twee na die bottervat. Wolf se lus is groot. Hy moes mos darm swaar slaaf vir die botter verduur. Maar die vat is dol leeg. Dadelik begin hulle mekaar van diefstal beskuldig en 'n tamaai stryery ontstaan. "Wag," roep jakkals uit. "Kom ons gaan lê in die warm son. Die een by wie se mond die botter uitbraai, is die dief en verdien 'n afgedankste loosing van die ander een." Wolf willig in, want hy weet, hy is onskuldig. Maar die warm son maak hom lomerig en spoedig slaap hy vas. Toe krap jakkals saggies die laaste bietjie botter uit die vat, smeer dit om wolf se mond en skud hom wakker. "Kom broer, nou help strui nie meer nie." Wolf voel En ja, waarlik. Daar is die gesmelte botter om sy mond. Hy lek met sy tong. Net bly maar botter. Beteuter vra hy: Het ek daar in my slaap die botter kom opeet? Ek sal jou leer om nie in jou slaap te steel nie, roep Jakkals uit en pieper Wolf met 'n lat. Toe Wolf eindelik weer tot verhaal kom, skud hy sy kop moedeloos en sê: Twee onbarmhartige loesings moet ek verduur. Geen botter het ek gekry nie. Goue fluit, my storie is uit. En nou, Liewe Heksie en Griet. Een oggend vroeg is Heksie besig om haar blomme nat te gooi en Matthewes hardloop onder die druppeltjies deur. Matthewes, as jy verkoue kry, kom jy nie by my miau nie, sê Heksie. Net toe kom Blommie by die voorhekkie in. Haai Blommie, jy kom vroeg kuier. Ek kom nie kuier nie, hyg Blommie. 'n Vreeslike ding het gebeur. Heksie gooi byna al die gieter se water op haar skoen van skrik. Wat 'n vreeslike ding, hè Blommie? Hy fluister. Koning Rosekrans is weg. Ai, ooh, sê Heksie, en die keer gooi sy 'n klomp water op Matthewes se ruggie. Miau, sê Matthewes vies. Stil, Matthewes, kan jy nie hoor koning Rosedoring het verloor nie? Hy het nie verloor die Heksie, sê Blommie. Hy's weg. Dink jy 'n gifappeltjie het hom gesteel? Vra Heksie baie saggies. Ek weet nie. Die wagters by die paleis sê hy het gistermiddag met sy koets gaan ry en hy het nog nie teruggekom nie. As die gifappeltjies hom gevang het, sal hulle ou koning koning van Blommeland word, sê Blommie bang. En dan sou daar nie meer 'n Blommeland wees nie. Wat gaan ons maak? Vra Heksie met 'n bewerige stem. Ons moet nou hom gaan soek. Die kaptein van die kabouterwagte het gesê almal moet help. Ek het gesê ons sal op jou besem klim en by die rivier gaan soek. Heksie skud die besem en hulle klim op. Matthewes tussen hulle. Heksie skuif haar hoed reg en hulle trek weg. By die rivier sê Blommie: Heksie, ons moet nou bo kan die rivier vlieg. Dalk sit die koets in die modder vas. God, Blommie, skreeu Heksie. Ek sal 'n liedjie sing terwyl ons soek. Voor hulle iets kan sê, begin Heksie op een noot sing. Ons soek na koning Rosekrans, 'n roseboom, 'n roseboom. Ons soek na koning Roseboom, 'n roseboom en sy koets. Skielik begin die besem op en af wip. Dit lyk by jou besem hou van die liedjie, Heksie, lag Blommie. Nee, hy's moeg. Ons moet eers rus, anders val al die gras uit. Hulle hou op die rivierwal stil. Matthewes gaap en vryf sy oogies. Blommie gaap ook. O, kom ons lê hier op die grasies en rus 'n bietjie. Matthewes knik en gaan lê plat op sy maagie. Ek gaan liewer met my kaal voetjies in die water loop, sê Heksie. Goed, Heksie, maar ons moet nie te lank hier bly nie, sê Blommie. Net tot my besem weer bygekom het, sê sy en trek haar skoene uit. Sy trek haar lang swart jas tot by haar knieë op en loop in die water. Skielik hoor sy 'n stem. Help! Sy staan stil en luister. Daar's dit weer. Ek moet seker gaan kyk wie sit so en skreeu, sê sy vies en stap wal toe. Sy maak haar voete op die gras droog en trek haar skoene aan. Blommie en Matthewes slaap vas. Foei tog, ek sal hulle nie wakker maak nie. Ek sal maar oorvlieg en gaan kyk wie so 'n keel opsit. Ek wens Blommie kon nou my mooi groot woord van keel opsit hoor. Die iemand skreeu weer. Heksie spring op haar besem en vlieg na die plek van waar die geroep kom. 'n Entjie verder sien sy 'n koets in die rivier staan. Iemand waai deur die venster en skreeu: "Help! Help!" Heksie stryk op die koets se dak neer, gaan lê plat op haar maag en kyk kop onderstebo deur die venster. In die koets sit koning Rosekrans. "Haai, kyk wie's hier," sê Heksie. Die koning bloos van ergernis. "Lavinia, dis nie nou tyd vir lawwigheid nie," sê hy. "Haai, koning Rosebaard," sê Heksie. "Hulle het gesê jy, u is weg en hier is u in die middel van die rivier." "Ek was weg, Lavinia, jou dom heks, maar jy het my gekry," raas die koning. "O," sê sy bly, "ek is darm slim, né?" "Lavinia, sal jy asseblief daar afkom en in die koets kom sit? Ek word dronk in my kop van kyk na jou onderstebo gesig." "Goed, koning Roseboom." "Rosekrans," sê die koning kwaai. "Ag, ek bedoel Rosekrans." "Goed, want ek sien koning Majesteit ook onderstebo." Sy klim in die koets. "Haai, maar dis lekker hier," sê sy. "Ek was nog nooit in die middel van 'n rivier in 'n koets nie. Maar koning kan nou maar ry as koning wil." "Lavinia, heks, my koets sit vas." "Haai, die water kom tot by die perd se pens. Dink koning Rosebaard is vir hom ook lekker om in die water te loop." "Nee, Lavinia, die arme perd staan al van gistermiddag af in die water. Die koets sit so vas dat hy hom nie kan uittrek nie." "Wat dink koning gaan ons doen om julle ou tweetjies hier uit te kry?" "Jy's die een wat aan 'n plan moet dink, Lavinia. Jy sê dan jy's 'n slim heks." Heksie speel met haar vlegsel, skuif haar hoed rond en kou aan 'n besemgrasie. Toe sê sy: "Ek kan vir koning my nuwe liedjie sing, dan voel koning beter." Koning Rosekrans blaas sy wange soos twee appeltjies op. "Sing sal niks help nie, Lavinia, ons moet uit die rivier kom." Sy dink weer. "Ek weet," skreeu sy dat hy wip van die skrik. "Ek sal paleis toe vlieg en die wagte roep." "Lavinia, as jy regtig 'n slim heks was, kon jy net 'n paar toorwoorde gesê het en ons sou uitgewees het." Heksie steek haar vingers skaam in haar mond en kyk by die koets se venster uit. Skielik sê sy: "Haai, kyk koning Roseboom, daar staan kabouters op die rivierwal, miskien kan hulle ons help." En sy begin skreeu: "Jo, hier's ons." Die koning sê kwaad: "Lavinia, dis gifappeltjies. Kan jy nie sien hulle klere is geel nie? Hulle gaan in die bootjie klim en is net nou hier." "O, Griet," huil Heksie. "Ek het 'n bietjie vergeet van hul geel klere." Skielik sê 'n stem: "Lavinia heks, wat kan ek doen?" Heksie en die koning kyk verskrik deur die venster. Langs die koets staan 'n groot wollerige perd met 'n hol rug en langerige ore. Hy sê stadig met 'n diep stem: "Ek sê, Lavinia, kan ek help?" "Haai, dis Griet my toorperd," sê Heksie bly. "Sien koning, ek kan toer, partymal toer ek vir Griet." "Ek is baie bly om jou te sien, ou kerel," sê Heksie. "Maar hoekom noem jy die perd ou kerel, Heksie? Griet is dan 'n meisienaam." "O, toe hy sy naam moes kry, was die seunsname op en toe is sy naam Griet." "Nou toe, Griet, kan jy die koets uit die water kry?" vra die koning. "Daardie gifappeltjies kom al nader." "Goed, koning Rosekrans, ek sal agterstoot en as my neefie voortrek, is die koets nou uit," sê Griet. Hulle stoot en trek en gou staan die koets op die ander kantste wal. Hulle hoor hoe lekker lag Griet. "Wat sien jy wat snaaks is, Griet?" vra Heksie en sy klim uit die koets. "Kyk hoe sukkel die gifappeltjies in die water rond, Lavinia," lag Griet. "Die sterk stroom het hulle bootjie laat omval en nou moet almal terugswem wal toe." "Nou sal hulle koning Rose rivier nie meer kan vang nie," lag Heksie. Die koning lag ook en hy word nie eens kwaad omdat Heksie alweer sy naam vergeet het nie. Baie dankie, Griet. Dit was vir my lekker om weer getoer te word, koning, sê Griet. Toer my maar weer terug, Heksie. Heksie trek haar hoed oor haar oë. Ek het 'n bietjie vergeet van woorde vir terugtoer, sê sy skaam. Griet sug. Sê net totsiens, Griet. Goed, Griet. Totsiens, Griet, sê Heksie onder haar hoed uit. Hy's weg, sê die koning bly. Heksie lig haar hoed van haar oë af. Ai, o, ek het dit alweer reg gekry. Kom, Lavinia, ons ry terug paleis toe, sê die koning. Heksie onthou skielik van Blommie en Matthewes. Koning moet maar alleen ry. Ek moet gou vir Blommie en Matthewes gaan oplaai. Nou maar goed, Lavinia, maar vanaand moet julle by my in die paleis kom eet. Heksie vlieg terug na die plek waar Blommie en Matthewes geslaap het. Matthewes huil dat die trane oor sy snor loop. Ai, Matthewes kat, hoekom huil jy? Vra Heksie toe sy by hulle kom. Sê Matthewes bly. Heksie tel hom op en vryf sy oortjies. Hy het gedink jy het ook weggeraak soos die koning, sê Blommie. Heksie lag lekker en Matthewes maak prrr, soos katjies altyd maak as hulle bly is. Maar waar was jy, Heksie? Ons was baie ontsteld oor jou, sê Blommie. Wat is ontsteld, hè, Blommie? Dit beteken ons was hartseer en bang, Heksie, sê Blommie. Ai, en ek was nie eens verloor nie. Julle was verniet, ontsteld. Maar waar was jy? Vra Blommie. Ek het net gou 'n bietjie vir koning Rosebaard gaan red, sê Heksie, en sy vertel vir hulle alles wat gebeur het. Pinocchio, die poppekas. Pinocchio het Geppetto beloof dat hy 'n soetpop sou wees en skool toe sou gaan. Maar eers moet hy 'n spelboek hê. En die ou beeldsnyer is so arm dat hy nie geld het om een te koop nie. Geppetto kyk in al sy sakke. Toe soek hy in die verroeste ou blik op sy werkbank. Maar nêrens vind hy eens 'n stuiwer nie. Met 'n diep sug trek hy sy baadjie aan en stap na die deur. Wag vir my, Pinocchio, sê hy en verdwyn om die hoek. 'n Paar minute later keer hy terug met 'n spelboek, maar sonder sy baadjie. Hy het dit verkwansel om die boek te kan koop. Pinocchio soen sy pa weer en bedank hom. Toe hardloop hy skool toe. Terwyl Pinocchio stap, kom daar allerlei grootse gedagtes in sy kop. Vandag sal ek leer lees, dink hy. Dan sal ek môre leer skryf en oormôre leer somme doen. Dan sal ek baie geld verdien en vir my liewe ou pappa 'n pragtige nuwe baadjie koop. Hy loop oor van goeie voornemens, tot hy in die verte die geluid van tromme en trompette hoor. Die musiek kom uit 'n helder kleurige gebou en 'n groot kennisgewing sê: Poppekas. 'n Tromslaner die begin van die vertoning aan en 'n skare mense stroom by die saal in. Pinocchio kan nie wag om by hulle aan te sluit nie. Wat kos dit om in te gaan? Vra hy. Vir 'n jong mannetjie soos jy net 2 stuiwers, antwoord die man buite die deur. Binne sekondes het Pinocchio sy skoolboek aan 'n straatventer verkoop, 'n kaartjie gekoop en by die saal ingehardloop. Hoe ingenome is Pinocchio toe hy die deelnemers sien. Jan Klaasen is daar, Harlekyn is daar. Soos gewoonlik maak hulle rusie en dam mekaar met groot stokke by. Die gehoor skree soos hulle lag. Toe gewaar Jan Klaasen vir Pinocchio. Ai, dis ons houtboetie, skree hy. Kom sluit by ons aan. En al die ander poppe hardloop op die verhoog om Pinocchio te groet. Jy moes dit gesien het. Hulle omhels hom en soen hom en op die ou end dra hulle hom triomfantlik op die verhoog rond. Maar die gehoor hou nie van die mannewales nie. Hulle begin skree: "Die opvoeding! Ons wil die opvoeding hê!" Skielik is daar stilte. Vuurvreter, die poppemeester, het op die verhoog verskyn. Hy is 'n reus met 'n lang, gitswart baard. Sy oë is soos brandende kole en in sy hand hou hy 'n aaklige sweep wat uit slange en vossterte gevleg is. Hy lyk wreedaardig. "Hoe durf jy in my poppekas kom?" bulder hy. Met die woorde gryp hy Pinocchio beet en gooi hom in 'n mandjie in die kombuis waar hy brandhout hou. Die opvoering begin weer en toe dit klaar is, roep Vuurvreter vir Jan Klaasen. "Bring daardie pop hier en gooi hom op my vuur. Ek moet warm vlamme hê om die skaapbout gaar te maak wat ek vanaand gaan eet." Pinocchio word gillend by die kamer ingesleep. Toe val sy broer Harlekyn op een knie neer en smeek: "Ag, Vuurvreter, spaar ons boetie. Hy is glad te jonk om te sterf." Vuurvreter kyk Pinocchio stip aan. Toe nies hy. Dis 'n teken dat hy die pop jammer kry. "Nou goed, stel hom vry. Gooi liewer vir Harlekyn in die vuur. My vleis moet goed gaar wees." Dink net, die arme Harlekyn het Pinocchio gered, maar nou moet hy self sterf. Sy knieë word swak en sy kop val vooroor. Twee van die popsoldate gryp hom en sleep hom na die vlamme. Toe hy die aaklige gesig sien, val Pinocchio op sy knieë voor die poppemeester neer. "Genade, meneer Vuurvreter, vergewe die dapper Harlekyn. Hy het u geen kwaad berokken nie." "Onmoontlik. Die vuur brand klaar laag en my vleis moet goed gaar wees." "In die geval," sê Pinocchio, "ken ek my plig. Dis nie reg dat Harlekyn vir my moet sterf nie. Poppe, bind my vas en gooi my in die vlamme." Toe hy dit sê, bars al die poppe in trane uit. Wat 'n edele pop is Pinocchio nie, en hoe aaklig dat hy so moet sterf. Toe skielik weer klink 'n oorverdowende genies in die kamer. Vuurvreter het genies tot 3 maal toe. Hy tel Pinocchio op en hou hom in sy arms vas. "Hy is 'n goeie seun. Ek sal Harlekyn bevry en vanaand, net die een keer, sal ek my skaapvleis half gaar eet." Hy laat Pinocchio op sy knie sit en vra vir hom waarvandaan hy kom en wie sy pa is. En toe hy hoor dat Geppetto maar 'n arme beeldsnyer is, begin hy weer nies. "Hier, vat hierdie 5 goue munte en gee hulle vir jou pa. Dan sê hy moet voortaan 'n beter oogie op jou hou. Laat vat nou, voordat ek van plan verander." Terwyl die poppe hom daverend toejuig, verlaat Pinocchio die saal. Hy is dolgelukkig. Nou kan hy nog 'n skoolboek koop en vir Geppetto 'n splinternuwe baadjie gee. Terwyl hy stap, fluit hy opgewek. Met elke tree skiet hy 'n goue munt in die lug in en vang dit weer. Hy kan skaars wag om Geppetto se gesig te sien. Min weet hy wat vir hom voorlê, of met hoe 'n lang reis hy begin het. Want hy het nog nie ver gestap nie. Toe ontmoet hy twee reisigers. 'n Vos met een lam been en 'n blinde kat. Die twee skepsels help mekaar. Die vos leun op die kat se skouer en wys hom waar om te loop. "Aha, goeiedag," sê die vos hoflik. "Dag meneer Vos," antwoord Pinocchio en skiet sy goue munt in die lug op. Dit flikker in die sonlig. Die vos se lam poot ruk so 'n bietjie en die kat se blinde oë gaan soos twee groen lampe oop, maar net vir 'n half sekonde. "Liewe land," sê die vos terwyl hulle saam met Pinocchio stap. "Jy het darm baie geld. Wat gaan jy daarmee maak, as ek mag vra?" "Eers sal ek vir my pa 'n nuwe baadjie koop en dan 'n spelboek. Ek gaan skool toe. Ek gaan leer om soet te wees." "Goeieste," sê die vos. "Kyk na my. Deur jare lank skool te gaan, het ek die gebruik van my poot verloor." "Oh, en kyk na my," sê die kat. "Deur jare lank skool te gaan, het ek blind geword." Op hierdie oomblik waarsku 'n mossie wat op die heining sit vir Pinocchio. "Seun, moenie na hierdie slegte skepsels luister nie." Maar voor hy kan klaarpraat, spring die kat op hom en sluk hom heel in, vere en al. "Ha, mossies maak net altyd moeilikheid," sê die kat. Hulle is halfpad na Pinocchio se huis toe die vos skielik vassteek. Wil jy nie graag jou geld verdubbel nie?" vra hy. Pinocchio spits natuurlik dadelik sy ore. "Oh, dis maklik om jou geld te verdubbel," verduidelik die kat. "As jy weet hoe, kan jy maklik 5 goue munte in 500 verander, selfs in 5000. Al wat jy doen," vervolg die kat, "is om jou geld in die wonderveld te begrawe. Maak dit nat, gooi sout daarop, laat dit 2 uur staan en wat het jy? 'n Pragtige boom het opgeskiet en aan die boom groei honderde blink nuwe munte." Dadelik vergeet Pinocchio sy pa, die nuwe baadjie en die skoolboek. Al waaraan hy kan dink, is die wonderveld. Hy moet dit eenvoudig sien. En by die volgende kruispad lei die vos en die kat hom deur 'n smal, kronkelende laning. Hulle is op pad na die platteland. Wat kry Pinocchio in die wonderveld? Lees dit in deel 13. Nou, die gemmerbroodman. Eendag was daar 'n ou vroutjie wat graag koekies gebak het. En op 'n dag bak sy toe 'n gemmerbroodmannetjie. Die knope aan sy baadjie is rosyntjies, sy oë korinte en sy mond 'n stukkie lemoenskil. Toe sit sy hom in die oond om te bak. Maar toe die mannetjie gaar is en die ou vroutjie die oonddeur oopmaak, spring die gemmerbroodmannetjie van die bakplaat af, naal by die deur uit en verdwyn in die straat af. Die ou vroutjie en haar ou man sit hom agterna, maar hy lag maar net en roep oor sy skouer: "Probeer my maar vang so al wat jy kan. Jy kan nie, want ek is die gemmerbroodman." En hulle kon hom nie vang nie. Spoedig gaan die gemmerbroodmannetjie by 'n koei verby. "Wag, wag, ek wil jou eet," bulk die koei. Maar die gemmerbroodman lag hardop en roep oor sy skouer: "Ek het vir 'n ou vrou weggehardloop, ek het vir 'n ou man weggehardloop. Probeer my maar vang so al wat jy kan. Jy kan nie, want ek is die gemmerbroodman." En die koei kan hom ook nie vang nie. Die gemmerbroodmannetjie hardloop verder en gaan verby 'n perd. "Wag, Wag, ek wil jou opeet, rinnik die perd. Maar die gemmerbroodmannetjie lag hardop en roep oor sy skouer. Ek het vir 'n ou vrou weggehardloop, vir 'n ou man en 'n koei. Probeer my maar vang so al wat jy kan. Jy kan nie, want ek is die gemmerbroodman. En die perd kan hom ook nie vang nie. Toe hardloop die mannetjie verby 'n skuur waarin plaaswerkers gaan dors. Toe hulle die warm, geurende gemmerbrood ruik, hardloop hulle buitentoe om hom te vang. Wag, wag, ons wil jou eet, skree hulle. Maar die gemmerbroodmannetjie lag hardop en roep oor sy skouer. Ek het van 'n ou vrou weggehardloop, van 'n ou man en 'n koei en 'n perd. Probeer my maar vang so al wat jy kan. Jy kan nie, want ek is die gemmerbroodman. En die dorsers kon hom ook nie vang nie. Teen die tyd dink die gemmerbroodmannetjie hy is die slimste koekie wat ooit in 'n pan geslaap het. En hy lag en kraai en spring. Niemand kan my vang nie, dink hy. En toe vos na hom aangehardloop kom, lag die gemmerbroodmannetjie hardop en roep oor sy skouer. Ek het van 'n ou vrou weggehardloop, van 'n ou man en 'n koei, van 'n perd en van die dorsers. Probeer my maar vang so al wat jy kan. Jy kan nie, want ek is die gemmerbroodman. Ek wil jou glad nie vang nie, sê die vos en hardloop 'n bietjie vinniger. Die vosjagters is agter my aan, maar as ons albei oor die rivier kan kom, sal ons veilig wees. By die rivier sê die vos: Spring op my stert, dan dra ek jou oor. Toe spring die gemmerbroodmannetjie op die vos se stert en die vos begin swem. Maar na 'n paar sekondes sê hy: Jy sit te swaar op my stert, klim op my rug. Toe klim die gemmerbroodmannetjie op die vos se rug. Nee, wat, op my rug is jy te naby aan die water, sê die vos toe hy entjie verder geswem het. Spring op my skouer. Toe spring die gemmerbroodmannetjie op die vos se skouer. In die middel van die rivier roep die vos: O, goeie stuk sink, spring op my neus, gemmerbroodmannetjie. Toe spring die gemmerbroodmannetjie op die vos se neus en albei kom veilig oor die rivier. Maar toe die vos op die oorkantste wal uitklim, slinger hy die gemmerbroodmannetjie in die lug. Klik, gaan sy tande. Slurp, gaan sy natrooi tong. Liewe land, sê die gemmerbroodman, ek is kwart op. Klik, gaan die vos se wit tande. Slurp, gaan sy natrooi tong. Liewe land, sê die gemmerbroodman, ek is half op. Klik, slurp, gaan die vos. Liewe land, gil die gemmerbroodman, ek is 3/4 op. Jam, jam, sê die vos. Maar die gemmerbroodman het nooit weer iets gesê nie. Isak se speelkarre. Isak is versot op speelgoedkarre. Hy versamel hulle. Hy vat enige ou kar en verf dit en sit nuwe rubberbande aan. Hulle het almal name, Mini en Bella en Kombi en Lorry en Foxy en troppe ander. Een sonnige middag begin Isak onder in die tuin werk. Hy soog ure lank en al die karre wonder wat hy doen. Op die ou end bou hy vir die speelgoedkarre 'n wonderlike avontuursnelweg met tonnels en oorweë en kruispaaie en heuwels en dale. Terwyl die karre nog dolgelukkig op die snelweg rondzoom, roep Isak se ma hom om te kom tee drink. Van agter die heining hou twee trolle alles dop. Toe Isak weg is, bars hulle deur die heining, gryp die karre en prop hulle in twee vieslike vuil sakke. Toe draf hulle deur die bos weg en dra die sakke na hulle pontok. Die trolle gooi al die karre in 'n aaklige kou en staan die arme gevangenes en aanglunder. Blik die bande af, kekkel die trolle. Blik bande af, eet bande. Die karre hou 'n kajuitraad. Ag tog, sê Minnie. Wat gaan ons nou doen? Ek kan miskien die tralies probeer platry, brom Lorry. Dit sal nie help nie, sug Foxie. Ek wens Isak wil vir ons kom help. Iemand moet hier uitsluip en vir Isak gaan haal, antwoord Kombi. Ek sal, sê Blits. Ek is die vinnigste. Ja, maar ek is die kleinste, piep Bella. Ek kan deur die tralies kom. Goeiste, sê Minnie. Dis dapper. Al die ander karre druk en stoot Bella deur die tralies. Toe kruip sy saggies oor die vloer. Die trolle roer hul pot en verlustig hulle in die bande wat hulle gaan verslind. Hulle sien die Franse karretjie glad nie. Bella baan haar weg stadig deur die woud, verby reuse blare en aaklige spinnekoppe en slijmerige slakke. Sy is bang. Sy weet nie waar sy is nie. Na ruk kom sy by 'n groot groen padda. Weet jy waar Isak se huis is, meneer? Nee, kwaak die padda en daar spring hy weg. Bella voel ellendig. Ek het verdwaal. Wat gaan ek doen? Net toe sien sy 'n merel, 'n soort spreeu daar rondpik. Sy ry na hom. Verskoon my asseblief, maar weet u waar Isak se huis is? Natuurlik. Baie daaroor gevlieg. Ek sal jou soontoe vat as jy wil. Kom ons kyk. Jy sal miskien bietjie seer kry. Die spreeu gryp Bella aan haar bak en styg styl in die lug op. Na hulle 'n hele entjie gevlieg het, sien Bella die huis. En daar onder in die tuin soek Isak nog steeds sy verlore vriende. Isak se dapper reddingspoging verskyn in deel 13. Die magtige prins. Lank gelede daar in Japan 'n prins gewoon. Hy was ryk en magtig, en sy mense was gehoorsaam en getrou. Tog was die prins 'n ongelukkige mens. Hy was ongeduldig en kort van draad. Hy was altyd kwaai en dikwels wreed. Hy het sy onderdane sleg behandel, sodat almal vir hom bang was. Een jaar het hy teen 'n naburige land oorlog gemaak. Op sy bevel het sy troepe hulle op die vyande gewerp. Hulle spiese voor hulle uitgestrek, met hul wrede prins agter hulle. Hulle het dapper geveg en 'n groot oorwinning vir hom behaal. Maar hy was nog steeds ontevrede en bitter ongelukkig. Toe die leer terugkeer, ry die seëvierende prins vooraan. Dag na dag word wonderlike oorwinningsoptogte gehou, en 's nags gloei die lug van vuurwerk en lanterns, soos die mense hulle prins en sy heldedade prys. Maar spoedig raak die mense bedroef. Die prins merk al lang gesigte en word woedend. Terwyl hy op sy groot strydros deur die strate ry, skreeu hy: "Wat maak julle? Spreek!" Sy onderdane buig diep, maar geen een het die moed om die waarheid te vertel nie, dat hulle moeg is van oorlog, moeg van oorwinnings. Almal kyk swygend voor hulle uit. Toe hy later daardie dag stadig deur die platteland ry, hoor die prins 'n sagte geneurie, soos reën wat op die droë aarde val. Hy hou sy perd in en luister. Hy kyk om hom rond. Daar is 'n meisietjie wat sing, terwyl sy in haar tuintjie werk. So besig is sy om haar saadjies te plant, dat sy nie besef dat die magtige prins agter haar staan nie. Aanvanklik is hy kwaad dat sy hom nie merk nie. Waarom moet hy, 'n trotse en magtige prins, haar smeek om hom raak te sien? Maar daar is iets in haar liedjie wat hom laat wag. Na 'n rukkie kuch hy en verskuif sy voete. Die meisietjie kyk stadig om en sien die prins in sy ryk satijngewaad. Die prins kyk na haar, en haar helder, kalm oë laat hom vergeet van sy woede oor sy mense se stilte. Die kind kom oorent. Sy buig nederig en bied die prins 'n sakkie saad aan. 'n Oomblik lank voel hy gekrenk dat een van sy onderdane hom so 'n geringe geskenk durf aanbied. Maar toe hy homself kom kry, neem hy die sakkie by haar. Hy sê nie dankie nie. Hy glimlag nie, maar draai net weg van die meisietjie. Hy dink diep terwyl hy stadig na sy paleis terugry. En daardie nag raak hy met die sakkie saad langs sy kussing aan die slaap. Die volgende oggend ontwaak hy vol krag en energie, asof hy gereed is vir 'n oorlog, maar hy gaan nie vandag oorlog maak nie, nee. Vandag het die prins heeltemal ander planne. Om saad te plant is nie 'n plant se waard nie, mompel hy en tel die sakkie op. Maar dat is nog beter as om teen mense te veg wat nie weet hoe om terug te veg nie. Die prins se onderdane is verstom toe hulle hom in sy paleistuin sien werk. En dag na dag, week na week, maand na maand, versorg hy sy plantjies. Deur hitte en koue bly hy by sy taak. Toe, een oggend, is die lente skielik daar. Die hele tuin is vol bloeisels en geure. Voëls fluit en bye som. Die mense drom glimlaggend oor die sonskyn in die strate saam. Maar waar is die prins dan? Het hy so hard gewerk om die tuin te skep? Waarom geniet hy dit nie saam met sy volk nie? Die prins staan eenkant met 'n paar bloeisels in sy hand. En terwyl hy daarna kyk, rol 'n traan by sy wang af. Hy kan nie verstaan dat die lente almal so gelukkig maak nie, almal behalwe vir hom. Hy het dit natuurlik nog nooit verstaan nie, maar vir jaar huil hy omdat hy so hard gewerk het om 'n pragtige tuin te skep. Hy wil die geheim van geluk so graag leer ken. Toe, saggies, hoor hy in sy gedagtes die dogtertjie se stem met hom praat. Kyk, sê sy. Kyk met u hele hart naar die blomme en die gras, die lug en die voëls, die bedrywige goggas en al die lachende mense. En skielik sien die prins hulle soos nog nooit tevore nie. Skielik is daar 'n groot vreugde in sy hart. Hy sien die kleure in die son vonkel. Hy ruik die geur van 'n miljoen blomme. En vir die heel eerste keer voel hy ware geluk en 'n werklike liefde vir sy volk. Hier is Storieman weer. Volgende keer bring ek julle nog 6 stories uit my storiekas. Hulle is Jakkals en Wolf Pastuur se kinders op, Die Tonteldoos, Isak se speelkarre deel 2, Pinocchio, Die Wonderveld, Die Drie Blesse, Hasie Kalbassie Kadoem Doem. Moet hulle nie misloop nie. Totsiens en mooi bly.